Hy het ingekom in die huis en toe gee ek hom iets om te eet. Hy het gesit, hy het gedwaal heeltyd in die huis. Ek het hom gevra wat's fout. Hy gesê nee, ek is alright, bietjie. Ons het toe buitekant gesit. Hy het op en af verdwaal in die pad. Toe ja, ons het all of a sudden as 'n geskietery buitekant. En dis die tyd wat sy sustertjie, baby suster skree. Hy's geskiet, hy's geskiet. Wat sy sê nie wie is geskiet nie. Toe wat ons op die toneel kom, toe was dit hy wat geskiet was. Maar soos die vriende verduidelik het, dat hulle almal het daar gesit. Normaal. Twee jongens het aangekom waar jou voet. Hulle het hom gebobtail, soos hulle gesê het, om vir hom op die grond te kry, want hy was op pad om weg te hardloop van hulle af. So sy val het bewys dat hy het getraai. En toe is dit die tyd wat die skoot net afval. Boer was hy betrokke in enige bende? Ek gaan nie lieg om te sê hy was nie. Because binne is hy ons kind, wat as hy buitekant is hy nie ons kind nie. Julle laaste oomblikke saam, wat was het soos? Het julle baie gepraat? Het julle Ons het baie gespeel wat kos betref. Het, want hy het ingekom en hy het net kos gevat en geëet. Whether hy nog geskeel het, baklei het, dan sê hy net vir jou, ek was honger. Hier is ons kos, so ons moet dit opeet. En gister was het strange geweest, want ek sê vir hom, sny vir jou koek, maak vir jou iets. Hy sê, maar ek moet vir my maak. Maar hy het net realize, ek hy noem vir my titi nie, maar hy doen dit nooit.